Soos in 1 Johannes 4. Kom ons maak net oop met gebed. Here, baie dankie dat ons die woord weer eens kan oopmaak voor ons. Dankie dat ons nie op ons self hoef staat te maak hiervoor, Here. Maar u woord spreek in ons harte. Sal u dit asseblief vir ons vandag doen. Vir ons wys wat u waarheid is. U grootheid en u liefde. Ons bid dit in die naam van Jesus alleen wat dit alles moontlik maak. Amen. Ons het laatst keer gesê, ons is op reis. Ons is op pad. Ons het 'n reis wat ons aanpak, en hierdie lewe is maar 'n reis. En is 'n reis saam met God, in die uiting van sy liefde vir jou, vir die om jou, wat in hom glo. En vir die wêreld. Ons is allemaal op hierdie reis, of jy in God glo of nie, maak nie eintlik saak nie, jy is op 'n reis in jou lewe, jy gaan iewers heen, jy kom vandaan, en jy gaan iewers heen. En hierdie basiese, baie spesifieke liefde van God, wat ons besig is om oor te praat, is soos 'n kaart wat Johannes ons gee op hierdie reis. Wat in die fynste detail omskryf, hoe God liefde is, hy sê dit vir ons regheid, hy sê God is liefde. En dan, wys hy vir ons hoe hierdie liefde is, hy wys dit in Christus, hy doen dit doelbewus, net in Christus. En daarom is ons belydenis in vers 16, vers 15 van wat ons in hoofstuk 4 gesien het. Wie ook al bely dat Jesus die Seun van God is, God bly in hom en hy in God. En ons het hierdie belydenis. Ons het iets wat ons sê werklik vir ons is. Ons persoonlik, dit is werklik. En daarom sê vers 16 dan het hy vir ons ook gesê, ons ken en ons vertrou die liefde wat God vir ons het. Ons maak staat daarop. Ons ken dit en ons vertrou dit. En dit is juist wat hy dan vir ons doen, is hy, want as jy op die lewenspad is, as jy op die reis is, en jy het nou 'n kaart gekry, dan moet jy weet waar jy is. Waar is jy? Wat help 'n kaart jou, as jy nie 'n clue het waar jy is? En hierdie belydenis wat hy dan vir ons gegee het, is juist hierdie punt, hierdie punt op die kaart, en hy sê vir jou juist hier, jy moet hier vanaf wegspring. En die belydenis is, Jesus Christus is die Seun van God. En dis die ware ruitverwysing wat jy nodig het, en jy moet dit ken, en jy moet dit vertrou, en jy moet dit uitleef. Anders is jy verdwaal, en jy weet nie wie God is nie. En jy weet ook nie of jy op die regte pad is nie. Jy struikel rond, jy vat 'n pad en jy gaan, en dis hoe ons lewens uitspeel, ons het hierdie patroon in ons lewens, ons vat 'n roete, ons vat 'n pad en ons ry met hom, en ons kom by dieselfde punt weer uit. En ons vat ons hom weer, en ry ons hom weer, en kom ons weer by dieselfde punt uit, en dit werk nie vir ons nie. Een partykeer draai so 'n goeie teerpad vir jou uit, soos 'n baie slegte tweespoor drama. Jy begin al hoe meer sukkel, en het werk net nie, en later dan sit jy vas, en want die pad was die verkeerde pad gewees. Ons het so 'n kliënt, was so 'n goeie pad, wat 'n goeie projek was, vir ons eintlik nou maar so half in 'n nagmerrie van intimidasie en van
achteraf konkelrei en van een onbetrokkenheid en een vals inlichting gee en jouself opcover ontaard het, dit is net nie, dit is net nie aangenaam nie. En nou is jy daarin, jy het tot daar gery, die pad het geloop tot daar, wat nou? Hoe maak jy nou? Is jy seker van jou route? Het jy fout gemaak? Die vir daai projekte tender in die eerste plek. En Johannes wys ons nou bakens uit waarmee jy kan bepaal of jy op die regte pad van God is. Maar dit gaan eintlik nie oor wat fisies gebeur daar nie. Dit gaan oor hoe jy daarop reageer. Dis eintlik jou lewenspad. En hierdie belydenis wat ons laas keer gesien het in vers 15. En hierdie vertroue wat ons daar onsself daarin stel van vers 16. Lei na twee bakens waarin jy op pad is, wat jy kan begin raak sien, wat Johannes vir jou uitwys en sê, dis want jy op pad is, jy is hier, ons het nou hierdie punt bepaal, want is jy op pad, jy is op pad soontoe en jy is op pad soontoe. En dit sien ons in vers 17 tot 21 vandag van hoofstuk 4 van 1 Johannes, kom ons lees dit dan ook. Johannes 4 vers 17 tot 21. Vers 17. Hierin het die liefde onder ons tot vervulling gekom. Ons sal op die oordeelsdag vrymoedigheid hê, omdat ons in die wêreld ook soos Jesus is. In die liefde is daar geen vrees nie. Inteendeel, volmaakte liefde drijft die feest naar buiten, want vrees het te doen met straf, en wie vrees het nie volmaak geword in die liefde nie. En praat hier specifiek van die liefde van God. Ons het lief, vers 19, omdat hy ons eerste lief gehad het. As iemand sê, ek het God lief en sy broer haat, is hy 'n leenaar. Want wie sy broer wat hy sien nie lief het nie, kan nie God lief hê wat hy nie sien nie. En dit is die gebod wat ons van hom ontvang het. Wie God lief het, moet ook sy broer lief hê. En daar kry ons die echo van Jesus' opdrag aan sy disciples in Johannes, hulle sal julle ken as my volgelinge, as my disciples, deurdat julle mekaar lief het. En ek het sê, ons het vandag twee bakens wat ons sien, en vers 17 tot 19, is een van hierdie bakens vir ons omskryf, en dan vers 20 tot 21 sien ons die tweede baken. Die eerste baken is een vertroue in Godse liefde, gee ons die vrymoedigheid om reg op te tree. So die kinders gesê, die woord vrymoedigheid, hier kom het nou uit. Jy vertrou Godse liefde, en daarom het jy vrymoedigheid om reg op te tree. En die tweede punt is, die vertroue in Godse liefde ontbloot my hart wat sy liefde wys. Dit is die tweede punt volgend. Dit sien ons vers 20 en 21. So kom ons begin en dan gaan kyk ons na hierdie eerste baken. Ons weet nou waarvan of ons kom en ons moet nou bepaal waartoe ons is op pad. En dit is die twee bakens wat ons vanoggend sien. En die eerste baken is vers 17 tot 19. Vertroue in Godse liefde gee ons vrymoedigheid om reg op te tree. Kom ons lees net weer vers 17. Hierin het die liefde onder ons tot vervulling gekom. Ons sal op die oordeelsdag vrymoedigheid hê, omdat ons in hierdie wêreld
ook soos Jesus is. Nou, dit wat hy hier sê is al reeds gekoppel in die vorige vers weer. En in vers 16 veroorsaak het vir ons 'n duidelike onderskeid as het kom by Godse liefde ervaar en wys. Want vers 16 het gesê, ons ken en vertrou die liefde wat God vir ons het. God is liefde. En wie in die liefde bly, bly in God. En God bly in hom. En onmiddellik sien ons 'n onderskeid wat Johannes weer besig is om te tref. Ons ken en ons vertrou die belydenis, Jesus Christus is die Seun van God, en so, volgens dan vers 17, waarin ons nou ingaan, kom Godse liefde tot ons in tot vervulling in ons. Ons vertrou dit. Ons bely Jesus is die Seun van God. En in die proses bely ons alles wat hy vir ons doen, die hele evangelie. En dit veroorsaak dat Godse liefde tot vervulling in ons kom. Want God red ons uit liefde uit. En in vers 18, as ons weer die volgende vers lees, in dieselfde, in die liefde is daar geen vrees nie. Inteendeel, volmaakte liefde drijft die vrees na buiten, want die vrees het te doen met straf, en wie vrees het nie volmaak geword in die liefde nie. Waar vers 17 van sê, ons word volmaak in die liefde, draai vers 18 die beeld om, want volmaakte liefde drijft die vrees uit, en as dit nie uitgedryf is nie, dan is die liefde nie volmaak nie. En dis 'n anker waarom hierdie vervulling en vrees van liefde uitdryf draai. En ons sien dit in vers 17 se tweede deel. Ons sal op die oordeelsdag vrymoedigheid hê. En die draaipunt waarna ons kyk is die oordeelsdag. So eintlik is die baken waar ons heen beweeg, wat vir ons uitgesit word, wat Johannes vir ons sê, kyk daarna toe, is die oordeelsdag. Is so half skokkend as hy ou daan begin dink. Waar alles en alles beoordeel sal word volgens God. Volgens Godse standaard. En nou voel ons die karretjie begin so 'n bietjie ruk. Het voel vir ons die paadjie raak 'n bietjie nou. Die klippe raak nou groot waaroor ons moet kom. Hoe gaan ek vaar? Daar's 'n vrees wat by jou begin opkom. Maar eintlik gee Johannes ons 'n ongelooflike toekomsperspektief vir die Christen, waarheen jy op pad is. Dit is vir almal in hierdie lewe is dit 'n ongelooflike toekomsperspektief. Of het gaan vertroue by jou ontlok, of het vrees by jou gaan ontlok, dit bly 'n ongelooflike perspektief die dag kom wanneer dit gaan beoordeel word. In die oomblik wat daai eindpunt van die reis vir jou duidelik word, gebeur een van twee goed in ons almal. Jy het die vrymoedigheid in die liefde van God volgens vers 17, of jy het die vrees vir die beoordeling wat gaan plaasvind volgens vers 18. En alles wat jy dink, alles wat jy sê, alles, al jou motiewe in die lewe, alles wat jy gaan doen, gaan in een van hierdie twee routes vir jou inpas, op jou reis. Dit gaan 'n route van vertroue wees, of dit gaan 'n route van vrees wees.
En as 'n ware Christen, as 'n kind van God, het jy uitkyk met vrymoedigheid in elke situasie om op te tree volgens die vervulde liefde wat God in jou plaas. Hy het sy liefde vir jou vervul. Christus se karakter kom na vore in jou as gevolg van sy werk aan die kruis, die verlossing wat jy deurgaan. En jy kan optree sonder 'n vrees vir jouself behoud. As ons vers 17 opsom. Jy het 'n vrymoedigheid die dag wanneer jy voor God se troon staan. Soos wat die kinders vrymoedigheid in hulle ouers het om hulle te vergewe, so het ons 'n vrymoedigheid in God. En jy leef soos Jesus in hierdie landskap van God se kaart. Johannes maak dit nie net 'n punt van daar iewers in die toekoms nie. Die pad wat soontoe lei is vir die Christen is gebou op God se liefde. Want die tweede deel van vers 17 sê ons sal op die oordeelsdag vrymoedigheid hê omdat ons in hierdie wêreld soos Jesus is. Jy gaan dit nie op jou eie doen nie. Christus doen dit saam met jou. In jou. Jy leef soos Jesus in hierdie landskap van God se kaart. Want ons leef soos Jesus in hierdie wêreld. Hy het ons vooruit gegaan deur hierdie lewe te lewe. En daarom sê vers 18 vir ons, in hierdie liefde is daar geen vrees nie. Jy vrees nie, want God het jou lief, en hy het dit aan jou bewys. Dit is jou belydenis. Inteendeel, jy maak staat op God se liefde, om as jy volgens Christus se karakter optree, volgens wat Christus geleef het optree, voorgestel het optree, jou inlei, dan verwyder dit die vrees vir die reaksie. Wat kom? Mense verwerp jou. Mense raak kwaad vir jou. En ons allemaal vrees dit, want dit is 'n verhoudings wat afbreek, as dit gebeur. En Johannes sê, maar God se liefde is van so 'n aard, dat ons dit nie meer hoef te vrees nie. Ons kan met vrymoedigheid optree. Jy tree vreesloos op, want geen finale oordeel kan uit jou optrede vloei as jy 'n Christen is nie. Selfs al val jy oor jou voete, selfs al gaan jy op 'n klipperige paadjie. God het jou vergewe. En jy kan sonder vrees voor hom gaan staan in die oordeel. As jy nie 'n Christen is nie, dan sê vers 18 se tweede deel, dan het jy 'n probleem. Want vrees het te doen met straf, en wie vrees het nie volmaak geword in die liefde nie. Ons mag dalk 'n beeld van Christenskap wys. Maar as God se liefde nie volmaak geword het nie, dan is die basis van wat ons wys vrees. As jy nie 'n Christen is nie, leef jy uit vrees in elke situasie waarin jy jouself bevind. Die kaart en die kompaste wat jy gebruik,
se basis is vrees. Want die route en die eindpunt bevat nie God se liefde nie. Die oordeelsdag bevat nie God se liefde vir jou nie. En elke oomblik in jou lewe is soos 'n stukkie op die kaart. En dit gebeur dat of jy waardeer God se liefdeswerk vat in tot jou, wat in jou tot uiting kom, of jy vrees. Wie gaan my met die klip gooi? Wie gaan my in die rug steek? Daarom is Johannes reg as hy sê in vers 19. Ons het lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. Jy moet op Christus, op Godse liefde staat maak. Dan kan jy lief hê. Die Christen kan met vrymoedigheid ander met Godse liefdeseienskappe lief hê en optree daarvolgens en vertrou Godse liefde vir ons ongeag of die reaksie wat ons kry uit ons mense uit ons omgewing uit daai liefde wys. Want God het dit eerste vir my gewys. Ek hoef nie staat te maak op my omstandighede om vir my liefde te wys nie. God het my liefde vir my gewys. Sy liefde is getoets en bewys. Dit is in jou lewe, dit vloei. Dit is die roete op Godse lewenskaart vir jou, is sy liefde. En jou reis so ver bewys dat sy roete, jy kan sy roete vertrou. Maar jy kan nie jou eie roete vertrou nie. Want dis op vrees gebaseer. Jy betree elke situasie met die keuse om God se roete te vertrou of te vrees. En jy moet doelbewus as 'n Christen kies. As jy nie 'n Christen is, dan moet jy ook doelbewus kies. Kom na God toe en vertrou sy liefde. As jy 'n Christen is, moet jy ook doelbewus kies. Gaan ek terugval op my ou patroon of gaan ek op God se liefde vertrou? Jy sien in hierdie kaart, hier sê God so. In liefde sê hy vir jou, maak so. Hier is die situasie. Hier is die belydenis volgens die werk van Christus en daar is geen oordeel by hom nie. Tree op uit liefde uit. En daarom vrees ek nie om vrymoediglik reg op te tree met sy liefde nie. En ons moet die onderskeid weer tref. Dit is nie my liefde nie. Dit is God se liefde. Dit is nie wat ek lief het in hierdie wêreld nie. Dit is hoe God my lief het, waarmee ek optree. Hy het my eerste lief gehad. En daarom sien ons die tweede baken raak vanoggend. En dit kry ons in vers 20 en 21. As iemand sê, ek het God lief en sy broer haat, is hy 'n leenaar. Want wie sy broer wat hy sien nie lief het nie, kan nie God lief hê
wat hy nie sien, en julle kan sien hoe vloei hy alreeds uit die vorige baken uit wat ons gesê het ons het. En dit is die gebod, vers 21, wat ons van hom ontvang het. Wie God lief het, moet ook sy broer lief het. Jy kan nie die twee van mekaar afskei nie. Dis onmoontlik. Vertroue in Godse liefde ontbloot my hart en wys sy liefde. Ek kan nie anders as om soos God lief te hê as ek sy kind is nie. Ons probeer allemaal op maniere lief hê wat ons gaan vervul van onszelf. Maar God sê nee, kom heel lief op my manier. En ons kan nie anders ter nie. Want is die gebod van my hart, van klip wat vervang is met vlees, wat God levend gemaakt het, wat uit God kom, wat nou na vore tree in vers 21. Hierdie gebod is gebaseer op die reddingswerk van Christus wat in jou plaas gevind het. As ek na God kyk en ek sien sy liefde eerste vir my, dan kan ek nie anders as om dieselfde liefde vir die volgende persoon te toon nie. Nie my liefde nie, maar Godse liefde. Ek kan nie die liefde van God van iemand anders weerhou waarmee ek in aanraking kom nie. Want het is selfsugtig as ek het doen, ek is vol vrees as ek het doen en God het my verlos van die vrees. Die liefde is vervul in my. Ek kan ook nie sonder Christus iemand werklik in liefde hanteer nie. Want my eie motiewe trek die liefde skeef. As ek nie Godse liefde ken nie, kan ek nie Godse liefde wys nie. Godse liefde is so spesifiek, soos deur sy seun aan ons bewys. Aan die kruis. Die reddingswerk wat plaasgevind het is uit liefde. En dit is juist ons rykverwysing. Dis waar ons is. Ons is op die punt van die kaart by ons belydenis. Juist dit. Dis waarvan ons elke keer moet wegspring. As ons die mekaar is en ons soek ons plek, dan moet ons na die kaart toe gaan, ons moet gaan kyk op die GPS, ek is hier. Christus het my verlos. En die opdrag is om hierdie plek op die kaart, Christus het my verlos, vir ander te gaan wys. Sodat hulle ook kan weet waar hulle is. Waar hulle God werklik kan vind, die liefde van God kan vind. Dit is ons werk. Dit is wat ons moet wys. Kom ons sluit af. Het is tyd dat ons onsself ondersoek en onsself weer op die regte plek op die kaart kry. Dit is iets wat ons die hele tyd moet doen. Is nie net een gebeurtenis in jou lewe en daarna gaan jy aan en jy ry maar net nie. Dit is doelbewus. Soos wanneer jy die kaart gebruik en die GPS gebruik om te bepaal waar jy is en hoe jy by jou bestemming moet uitkom. Soos toe ek aan die Kaprivi was in die bos. Ek kan nie net besluit een keer ek is nou hier en ek gaan nou ry nie. Want oor 10 kilometer gaan ek weer deur mekaar wees en dan weet ek weer nie waar ek is. En dan moet ek maar weer terug gaan en moet ek weer kyk, okay, ek is nou tot hier gery. Ek is nou hier. Jy soek die hele tyd, elke dag na 'n roete in jou lewe, soos die lewe aangaan. Jy moet die roete die hele tyd soek. Anders verdwaal jy.
Is jou route Godse route? Is ek nog op die regte pad? Dis soos met my kliënt waaroor ons gepraat het. Wat nou? En jy kan het toets met die bakens. Jy weet, die baken is daar en die baken is daar en jy is op pad na die baken toe. Die vrymoedigheid wat jy in God het. En hierdie twee bakens werk saam in die Christense lewe, want dit is eintlik net een bestemming. Jy het lief omdat jy God vertrou, jy het hierdie vertroue in God, jy het die vrymoedigheid om voor hom te kom staan, want het jou vrygemaak, het jou skoon gemaak. Jy is verlos van jou sonde. Daar is geen oordeel nie. Jy kies om met sy liefde op te tree, en nie met jou liefdes wat in jou lewe so van agteraf in die agterkant so 'n rol speel nie. En jy kies om sy liefde te wys, nie jou eie begeertes uit te leef nie. En so staan jy met 'n vrymoedigheid voor God, wanneer jy met die resultaat van jou lewe by hom arriveer, wanneer jy die dag by die baken uitkom. En jy wys Christus voor God. Want dis wat sy liefde moontlik maak. Vertrou jy die liefde van God so, dat jy met vrymoedigheid in jou verhoudings kan optree met die voorbeeld van Christus en weet, jy gaan voor die Here staan en hy gaan vir jou sê, daar is geen skuld nie. Of vrees jy in jou situasies en in jou verhoudings, die selfverlies wat jou valse posisie op jou afdwing vanuit jouself en jy weet, jy gaan daar staan en jy gaan sê, ek is skuldig. Vrees jy die oordeel wat jy nou in een dag verwag? Of vertrou jy die vergifnis wat God jou van verseker uit sy liefde uit? Nie uit jou vermoë uit nie. Soek jou verwysingspunt. Soek hom. Want die liefde van God deur sy seun Jesus Christus is werklik die enigste wegspringplek en die enigste baken waartoe jy kan gaan. Dit sit jy op die regte lewenspad. Soek die ruitverwysing, soek die baken. Wat 'n realiteit is, wat werklik is. Kom ons bid saam. Ja, ons verdwaal so maklik. Ons raak so maklik verward in ons eie omstandighede en ons eie begeertes, ons eie onvermoë om die regte pad te soek. En ons bely dit voor U vanoggend. Ons vra, Here, sal U ons daarvoor vergewe? Help ons deur die belydenis om op die regte punt te begin in ons lewens. U seun is die seun van God en hy het vir ons gesterf, vir ons opgestaan en hy is aan U regterhand en ons is vergewe. U liefde is vervolmaak. Help ons om daarvan af op te tree en die baken in die lewe te soek wat U sê is reg. Help ons om te doen met die liefde van God. Amen.